lees vanmôre saam uit God se woord in Genesis 22. En ons lees daarvan vers 1 tot en met vers 14. Ruk na die vorige gebeurtenisse het God vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê: "Abraham," hy geantwoord, "hier is ek." God het vir hom gesê: "Vat jou seun, jou enigste seun Isak, wat jy liefhet, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as brandoffer daar op een van die berge wat ek jou sal aanwys." Vroeg die volgende môre het Abraham 'n donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Die twee slawe saamgevat en ook sy seun Isak. Toe het hy vertrek na die plek toe waar God vir hom aangewys het. Die derde dag het Abraham die plek in die verte gesien. Toe sê hy vir sy slawe: "Wag hier met die donkie. Ek en die seun gaan daaraan bid. Dan kom ons terug na julle toe." Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isak se rug getel en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle twee so saamloop, sê Isak vir sy pa: "Pa," Abraham antwoord: "Ja, my seun." Toe vra Isak: "Hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer?" Abraham het geantwoord: "My seun, God sal sy eie offerlam gee." Daarna het hulle twee saam verder gestap. Toe hulle aankom by die plek waar God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou. Hy het die hout reggesit en sy seun Isak vasgebind die altaar neergesit, loop die hout. Net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel na hom: "Abraham, Abraham." Hy het geantwoord: "Hier is ek." Toe sê God: "Los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun, aan my te offer nie." Abraham het kyk, sien hy agter hom 'n skaapram wat aan sy horings in 'n bos vasgevang is. Hy die ram gaan vat en hom in die plek van sy seun as brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek "Die Here voorsien." Daar word nou nog gesê: "Op die berg van die Here word voorsien." En die susters, toe Isak omkyk en sy pa sy oë sien, het gesien dat sy pa ernstig was om te offer. Hierdie kyk in sy pa se oë sou hy nooit vergeet nie. Sara het niks daarvan geweet nie. En toe Abraham haar daarvan vertel, het sy 6 keer gegil en gesterf. Dit is dus, dit is twee legendes wat vertel word. Legendes wat iets sê van die verskrikking van die gebeure in Genesis 22. Na al die eeuwe wonder ons nog steeds, wat kon God se bedoeling wees om mense aan sulke onmenslike geloof te onderwerp? Want ook ons geloof word soms onder ongelooflike druk geplaas. Genesis 22 sien ons dat ons grootste geloofstoets in die lewe kom wanneer God ons handel op 'n wyse wat ons nie verstaan nie. Wat ons vir die waarom vra sekere antwoord in die Bybel kan kry, maar nie altyd finale antwoorde nie. En dan ook dat ons van een ding seker kan wees: dit is vir ons beter om goeie liefde te hê as 'n goeie gawes.